Môre vriende, dis vandag donderdag die 2 Maart 2023. Kom ons raak sommer net so 'n wyle stil. Here, baie dankie dat ons vandag Here net ons hand in die hand kan sit. En vir u vra om hierdie dag saam met ons te beweeg met al die besluite wat ons hierdie dag moet neem. Gee vir ons die kennis, insig, fyn aanvoeling en takt om vandag te hanteer. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed te wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, dan gaan ons aan, ons is nou in Openbaring 7. En nou interessant, as ons nou begin met Openbaring 7, dan staan daar, daarna het ek 4 engele by die 4 hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die 4 winde van die aarde vasgehou, sodat daar geen wind op die land en op die see teen enige boom sou waai. Nou, onthou, ek moet altyd onthou, vriende, dat jy kan nie hierdie goed net letterlik opneem nie. Johannes het met 'n ander wêreldbeeld gewerk. Ek het gister met julle gepraat oor die koepel. As jy kyk hierso waar hy kom sê dat die 4 engele staan by die 4 hoeke van die aarde. Daai tyd het hulle die aarde gesien, dat die aarde op pilare staan, so jy kon afval van die aarde af. So dit is sy wêreldbeeld en daarom kom druk hy dit ook aan so uit dat ek hom sê hulle hierdie 4 engele het by die 4 hoeke van die aarde sien staan omdat die wêreldbeeld daai tyd 'n plat aarde was, né? En dan sê hulle die 4 winde van die aarde vasgehou sodat daar geen wind is nie. Wel, ons het ook die ooste wind, die weste wind, die noorde wind en die suide wind, hè. So dit ook en dit maar hulle die 4 winde vasgehou ook van die plekke waar hulle dan nog gestaan het op hierdie 4. Ek sê jy kan nie alles letterlik so sien nie. Ek het 'n ander engel van die ooste af sien kom met die seël van die lewende God. Hy het met 'n harde stem geroep na die 4 engele aan wie mag gegee is om die land en die see te tref. Onthou nou vriende, hierdie volgende paar dink ek omtrent hoofstukke gaan uiteindelik net oor pla wat die ongelowiges tref, né? Dan sê hy en het vir hulle gesê moenie die land en die see en die bome tref nie. Ons moet eers die dienaars van ons God op hulle voorkoppe merk met die seël. Nou, interessant, hierdie seël is natuurlik Jesus Christus wat in kontras staan met die seël van die dier of die merk van die dier, né? So hierso staan hulle moet die dienaars van ons moet ons op hulle voorkoppe merk en hulle beseël. Interessant dat dit herinner om mense aan nou onmiddellik aan die doop, vriende, waar ons gedoop is, waar ons beseël is, waar God ons deel maak van sy kerk, né? Dit is wat herinner jy onmiddellik daar. Ek het die getal gehoor van die wat gemerk was. Daar was 144,000. Nou tipies as jy nou na ons Jehovah getuies kyk en sê hulle nou, het nou letterlik om opneem dat daar's net 144,000 wat eendag in die hemel gaan kom, né? Hulle praat 'n klomp goed. Ek kan nie eens daarby uitkom nie, maar so dit is 'n absoluut op die einde verdienste godsdienst wat jy moet doen. Maar dit is weer eens 'n simboliese ding. Dit is 'n ontelbare magdom, liewe vriende, wat hulle eintlik hiervan praat. Ons kan nou in teorie en oor al daai goed ingaan, maar ek dink dis die plek hier. Dis hoekom ek vir julle gesê het, kry vir julle daai twee boeke, lees lekker daarin, want dis die plek om dit te doen nie. Hulle was uit die stam van die volk Israel, hierdie 144,000. Uit die stam van Juda is daar 12,000 gemerk, Ruben 12,000, Gad 12,000, Aser 12,000, Naftali 12,000, Manassa, Simeon, Levi, Assaskar, Sebilon, Josef, Benjamin, almal 12,000 is daar gemerk, né? Dan gaan ons aan na die volgende gedeelte toe, dis vir so vanaf vers 9. Hierna het ek 'n groot menigte gesien wat niemand kon tel nie. Hulle was van elke nasie, stam, volk en taal en het voor die troon en voor die lam gestaan. Hulle het wit klere aangehad en daar was palmtakke in hulle hande. Hulle het hard uitgeroep, ons redding kom van ons God wat op die troon sit en van die lam. Al die engele het rondom die troon, die ouderlinge en die 4 lewende wesens gestaan. Al die engele het rondom die troon, die ouderlinge en die 4 lewende wesens gestaan. Hulle het toe voor die troon gekniel met hulle gesigte na die grond toe en het God aanbid en gesê, Amen. Die lof en die heerlikheid, die wysheid, die dank en die eer, die mag en die sterkte behoort aan ons God. Tot in alle ewigheid. Amen. Nee, vriende, nou, hierdie is ek maar net vir my wat my bewus maak weer is die grootheid van God wat ons nie die vaagste idee en benul het nie. Daarom dink ek ook gaan ons bytekeer so absoluut en skuis vir die lelike woord, maar so kom in met God om. So kom in met God om. Vriende, dat ons dikwels God nie eers 'n prioriteit maak in ons lewe nie.
dat ons sy werk dikwels nie 'n prioriteit maak in ons lewe nie. Waarheid te sê, dit staan heel agter, nadat ons goedjies klaar gedoen het, staan God, as hy gelukkig is, agter. Hy staan baie keer nie eens laaste nie, hy staan ver agter die laaste. En ek dink, dit is omdat ons begrip, en weer eens, ek praat nou met 'n bekeerde kraat, ek verstaan dit, maar ek dink, omdat ons begrip oor God so klein is, so vriende niks zeggend is nie, as ons regtig, as God met ons moes gepraat het, lieve vriende, as ons die oudheid gepraat het, het ek en jy gesidder en gebewe, was die aardbewinkie en goeders wat daar in Turkije plaas van dit, en Mickey Mouse aardbewinkie. Daarom sê die volk in die Ou Testament vir Moses, laat die Here maar eerder met jou praat, maar hy moet net met ons praat, hulle was bang. So hier gaan het maar net weer oor die absolute grootheid van God, en dan gaan hy aan, hierso, dan sê hy, vers 13, een van die ouderlinge vraat, maar hierdie mense met die wit klere aan, wie is hulle en waar kom hulle vandaan? Ek weet nie, meneer, sê ek vir hom, maar u weet, hy sê toe vir my, dit is die wat uit die groot verdrukking kom, hulle het hulle klere gewas en het wit gemaak in die bloed van die lam, dit is mense wat vervolg is, die martelare, mense wat doodgemaak is vir die naam van die Here. Nee. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hulle om dag en nacht in sy tempel, en hy wat op die troon sit, sal by hulle bly. Hulle sal nie meer honger nie en meer dors kry nie. Die son sal hulle nie brand nie en die hittigheid ook nie, want die lam wat in die middel van die troon sit, sal hulle herder wees, en hulle na die fonteine met die water van die lewe lei, en God sal al die trane van hulle oë afdroog. Nee. En ek sê Johannes, uit hierdie visioen gesien, dat hierdie mense wat so swaar op aarde gekry het, wat vervolg is vir sy naam, wat doodgemaak is vir sy naam, dat God in Christus spesiaal na hulle sal omsien. Hy is soos een herder, hy sal daar by hulle wees, hulle sal nooit weer alleen voel nie, hulle sal nooit weer verdruk word nie, hulle sal nooit weer seer kry nie. Hy sal altyd by hulle wees, om die waarheid te sê, hy sal die trane van hulle oë sal hy kom afdroog. Nee. Vriende, ek gaan eers volstaan daarby. En mag jylle inderdaad Godse liefde ervaar, Jesus' genade ervaar en die Heilige Geest se teenwoordigheid ervaar. Amen.